Dinge staan gereed om te ontplof in Skemergrond. Christine nou op terugstaan. 'n Gijslaersituasie ruk almal se wêreld en Vlek se spel bring Roan op sy knieë. Hou vas, want hierdie week verander alles. Hier volg jou Skemergrond voorskou vir 23 tot 26 Februarie 2026. Dis Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Teken in, druk die klokkie en kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 23 Februarie 2026. Christine besluit sy is klaar om haarself jammer te kry. Sy staan op en is duidelik sy gaan nie meer stil bly nie. Maar terwyl Christine haarself herontdek, bars nuwe konflik oop in die gemeente. Merrill se rol as Wayne se PA laat mense vra en almal is gelukkig nie. Intussen maak Vlek sy volgende skuif, 'n skuif wat Roan tref soos 'n vuishou in die maag. Dinsdag 24 Februarie 2026. Roan kan nie langer stil bly nie, hy lig die lous in. Vlek hou Lily as gijslaer. Die spanning is tasbaar en die gevaar is baie werklik. Elders maak Gloria verrassende aankondiging wanneer sy vir Kevin sê sy soek 'n nuwe uitdaging. En Christine, sy trek Hailey een kant toe en deel haar nuwe plan, 'n plan wat dinge ernstig kan laat ontspoor. Woensdag 25 Februarie 2026. Die gijslaersituasie kom tot 'n einde wanneer Roan die krisis beëindig, maar vir Lily is niks weer normaal nie. Sy is diep geskok en getraumatiseer. Net toe almal dink dinge kalmeer, kry die lous 'n onverwagte besoeker wat nuwe vrae laat ontstaan. En Christine hou nie op nie. Sy broei reeds aan 'n nuwe plan om nog nader aan die lous te kom. Donderdag 26 Februarie 2026. Lily en Roan probeer 'n nuwe normaal vind na die vlekdrama, maar die letsels is diep. JP se broer maak sy verskyning en hy bekoor vinnig van die familielede tot sommige se ongemak. En Gloria neem 'n gewaagde stap wanneer sy Lola nader om haar blomstalletjie oor te neem. 'n Besluit wat groter gevolge kan hê as wat sy besef. Geheime word onthul, alliansies skuif en niemand in Skemergrond is meer veilig nie. Moenie hierdie week misloop nie. Like, subscribe en laat weet my in die comments wie dink jy gaan eerste breek.